In Ink Luisterstories bied aan. Met verloop van tyd, geskryf deur Eugene Pienaar. Ek het jou lief, Lientjie. Ek gaan nie opgee nie. Ek gaan beklei vir jou. Jy's myne, girl. En ek vir jou ook, Mani. Maar wat gaan ons doen? My pa is baie ernstig. Jou pa se ding is, ons gaan al 2 jaar lank uit. Hoekom is hy nou skielik op ons case? Is dit regtig al 2 jaar, Mani? Jep. Onthou jy? Dit was by die tienerkamp van 1969 toe ek jou gevra het om te kuis. Toe ons in standaard 8 was. Natuurlik. Ek sal dit mos nooit vergeet nie. Maar dit voel nie soos 2 jaar nie. In al hierdie tyd het jou pa nooit iets gesê nie. Nou skielik mag ons mekaar nie meer sien nie. Hy sê hy het gehoop die ding sou oorwaai. Maar hy was van die begin af nie gelukkig oor ons nie. Maar hoekom? Wat het hy teen my? Ek weet nie, Mani. Weet jy wat dink ek? Ek dink dis oor ek nie in julle klas is nie. Dis omdat my ma nie baie geld het nie. Ek is eenvoudig nie goed genoeg vir die skatryk, magtige Felix Conrade nie. Dis al. Dalk is jy reg. Vir my pa gaan alles oor geld. Ek weet nie meer nie, Mani. Nog net 6 maande. As ons klaar is met skool, gaan ek met jou trou. Dis klaar. Ons stuur jou pa en sy dinges. My pa sal nooit toestemming gee nie. Ons is albei 18, Lien. Dis oud genoeg om te trou. Ja, maar nie sonder my pa se toestemming nie. Ons moet 21 wees. Lientjie, ons kan by die hof toestemming kry. Dan het ons nie jou pa se toestemming nodig nie. Ons sal 'n baie goeie rede moet hê om die hof te oortuig. Buitendien, my pa sal my onterf. Ons het nie sy geld nodig nie, Lientjie. Wat help dat jy skatryk maar sielsongelukkig? Buitendien, dalk kom hy dan tot sy sinne. Waar gaan ons bly? Man, ons kry 'n flat ergens. Wil jy met my trou of nie? Jy weet ek wil, Mani. Ek het jou liewer as die lewe. Maar nie so nie. Ek weet dis nie ons het voorgestel het nie, Lien. Maar as ons mekaar nie meer mag sien nie, gaan dit baie erger wees. Ek is lief vir jou, Mani. Maar ons moenie kop verloor nie. Nou moet ons dit maar net so aanvaar. Ons moet ons liefde vir mekaar op die sideline sit, omdat ek kamstig nie goed genoeg is vir Felix Conradi se dogter nie. Ek voel ook soos jy, my lief. Maar jy weet tog ons kan nie teen my pa opstaan nie. Hoekom nie, Lien? Wie is jou pa nou eintlik? Ja, ek weet hy is 'n beroemde wetenskaplike en 'n miljonair, maar dit gee hom nie die reg om ons lewens te beheer nie. Dis die jaar 1971, nie die middeleeue nie, magtig. Ons sal my pa net moet probeer oortuig, Mani. Hoe dit ding is wil jy dit doen, Lien? Hy het sy mind opgemaak. Ag, ek weet tog nie. Laat ek weer met hom gaan praat. Jy kan try as jy dan moet. Maar ek kan nie nou al sê dit gaan nie werk nie. Is dit waar dat hy besig is om 'n time machine te bou? Oh, waar hoor jy dit? Dis nie algemene inligting nie. Iemand het dit vir my ma vertel. Ek weet nie wie nie. Is dit waar? Ja, dis waar. Ag, maar moet asseblief nie met iemand daaroor praat nie. As my pa uitvind dat jy weet, is daar moeilikheid. Meer moeilikheid as nou. Ons moet hom nie rede gee om ons uit mekaar uit te hou nie, Mani. Ja, jy's reg. Ek sal niks sê nie. Hy sê dis die grootste projek wat hy nog aangepak het. Dit sal nogals lekker wees om in die toekoms in te voeter en al die kruip hier agter te laat. Ja, dit sou nogals wonderlik wees. Maar die ding werk nog nie reg nie. Hy is nog besig om te eksperimenteer. Werk hy al lank daaraan? Seker omtrent 'n jaar. Hy sê hy het die ding al so ver dat mens net een keer op 'n tydreis kan gaan, maar jy sal nie kan terugkom nie. Hy werk nog aan die probleem. As iemand dit kan regkry, sal dit seker jou pa wees. Ek hoor hy is vrek slim. Gee die duiwel wat hom toekom. Ja, hy sê hy sal die probleem uitsorteer. En dan? Wil hy dit verkoop of wil hy dit vir homself hou? Ek weet nie wat in sy kop aangaan nie, Mani, maar ek kan vaar dat hy geld daarmee wil maak. Nog geld? Hy het al die geld in die wêreld, maar hy is 'n mislike mens. Ek hou nie daarvan as jy so van hom praat nie. Hy is my pa. Ek weet nie hoekom kom jy nog op vir hom nie. Hy voel vere vir jou geluk. Ag Mani, wat gaan ons doen? Ek weet nie, Lentjie, maar ek gaan nie tou opgooi nie. Ek gaan met jou pa praat. Nee, jy ken nie my pa nie. Hy sal nie na jou luister nie. Ek moet probeer, meisiekind. Ek kan nie sonder jou lewe nie. Ek wens my ma het nog gelewe. Sy sou hom kon oortuig. Ja, jou ma was anders. Dis my pa. Marlene, is jy hier? Wie se motorfiets staan onder die afdak? Gou, jy moet wegkom. Hy mag jou nie hier vang nie. Waar? Onder jou bed? Nee, die bed is te laag. Klim daar deur die venster. Ek sal jou later bel. O, magtig, my motorfiets is weg. Marlene, antwoord my. My pa moes dit gevat het. Ek is hier, pa. In my kamer. Gou, Mani, gaan kruip in die stoor weg. Ek sal jou daar kry. Wat gaan hier aan, Marlene? Waar is hy? Pa! Ek vra, Marlene, waar is jou boyfriend? Pa, asseblief, laat ek verduidelik. Nou maar ek sê mos so. Praat. Wat gaan hier aan? Pa, Mani het niks verkeerd gedoen nie. Ek het jou uitdruklik belet om hom hier te onthaal. Maar hoekom, pa? Pa kan dit nie doen nie. Gaan jy nou vir my vertel wat ek in my eie huis mag en nie mag doen nie? Ek het jou belet om met die vent kontak te maak. Wat maak hy hier? Ons het net gepraat, pa. Net gepraat? Terwyl julle weet hoe ek daaroor voel. Vandag gaan hy leer om te luister as ek praat. Mani, waar is jy? Hier, agter die kas. Waar is jou pa? Hy is woedend. Hy dink jy het weggehardloop. Ek sal maar moet voet slaan. Maar hoe gaan ek my motorfiets in die hande kry? Hy het dit in die motorhuis toegesluit. Ek sal jou bel as hy weer gery het. Dan kom haal jy hom. Dis 'n blerrie gemors. Waar is hy? Is dit veilig vir my om hier uit te kom? Ek kyk gou. Ja, dit lyk stil. Ek dink hy is in die huis besig. Lentjie, ek is jammer dat ek vir jou moeilikheid gemaak het. Ek sal liewer nie weer hier kom nie. Ons kan mekaar ergens ontmoet. Ja, dis dalk beter. Ek is bang hy gaan jou seermaak as hy jou kry. Is hierdie ding sy tydmasjien? Ja, hy het die bakwerk van 'n ou Volkswagen gebruik. Ek wens ek kon die ding van nader beskou. Ek is vrek nuuskierig. Jy kan gou kyk as jy wil. Die deure kan nie sluit nie. Ja, ek wil sien. Sal seker nooit weer kans kry om te kom kyk nie. Daar is niks snaaks daaraan nie. Hel, lyk soos 'n vliegtuig se instrumentepaneel. Ja, ek weet nie waarvoor alles is nie, maar daardie knop daar in die middel is blykbaar wat die ding laat werk. Lyk eenvoudig genoeg. Nee, moenie daaraan vat nie. Ek kyk net, Lentjie. Waarheen sal ons gaan, my lief? Ekskuus, ek bedoel, na wanneer sal ons gaan? Mani, nee. Los liewer die ding. Mens weet nooit. Ontspan, Lentjie. Die ding moet aangeskakel wees om te werk. As ek reg onthou, skakel daardie selfde knop die motor ook aan. Maar los en kom uit hier. My senuwees is op hol. OK, meisiekind, ek is jammer. Staan nie in kant toe dat ek kan uitloop. Lien, jou klein wettig. Wat maak jy daar? Kom uit. Ek is jammer, oom. Jammer se gat. Vandag het jy te ver gegaan. Jou klein... Wat die hel doen jy? Ek sê klim uit daar, jou klein pes. Oh, nee, asseblief. Bliksem. Waar is hy nou? Wettig. Weet jy wat julle aangevang het? Die tydmasjien is weg. Pa, maar hoe? Nee. Wat die hel het julle besiel? Oh. Dit help nie staan en grens nie, Marlene. Jare se werk, weg in paar sekondes. Nee. Oh, nee, maar wat het gebeur, pa? Die mannetjie moes 'n knop of iets gedruk het. Hy is weg na 'n ander tyd. O, hemel nee. Na watter tyd? Wat die hel maak dit saak? Hy is weg. Hy kan nie weer terugkom nie. Maar pa, ek bedoel, sal pa hom kan help? Help? Hoe die hel moet ek dit doen? Hy is weg. Dis al. Daar is geen manier om te weet waarheen nie. Dis omdat julle pete met goed waarvan julle niks weet nie. Verdomp. Ek is jammer, pa. Ek dink Mani het geskrik. Hy sou nie moedswillig so iets doen nie. Jammer? Jammer? Wat dink jy moet ek met jammer maak? Weet jy hoeveel tyd en geld was in hierdie projek? Arme Mani. Arme Mani? Ek hoop hy eindig in die middeleeue op en hulle maak hom vrek. Wat die hel het julle besiel? De hel? Waar is ek? Is jy oukei? Hey, hallo. Wie is jy? Wat het gebeur? Boetman, maak oop. Is jy oukei? Hi seun, is jy oukei? Sal jy kan uitklim? Ja, ek is oukei, oom. Ek het net geskrik. Waar is ek? Kom ek help jou uit. Hoe die hel kom jy hier in my agterplaas? Die heining is nie stikkend nie. Jy moes bo-oor gevlieg het. Hoe bedoel oom nou? Dis oor julle jong mense dink spoed is julle speelmaat. Vir wat jag jy so? Jy kan jou sterre dank dat jy nie dood is nie. Ek het nie gejaag nie, oom. Hierdie is... Ag, moenie vir my vertel jy teen 60 km/h bo oor my heining gevlieg tot in my agterplaas nie. Jy moes gejaag het asof die duiwel agter jou aan is. Ek is jammer, oom. Maar oom verstaan nie. Ek kan verduidelik. Later, boetie. Wat 'n verspotte karretjie is hierdie. Lyk soos iets uit 100 jaar gelede met getinte vensters en al. Maar waar is die ding se wiele? Dis nie 'n kar nie, oom. Dis 'n... Nee, 'n kar nie. Lyk my, jy lê ergens kok. Kom saam, laat ek jou eers 'n bietjie suikerwater gaan gee. Oom, ek is jammer. Ek het nie geweet ek gaan hier opeindig nie. Ja, los nou maar vir eers. Ons sal net nou agter die kap van die byl kom. Kom, eers saam en raak rustig. Is hierdie oom se huis? Dit lyk of dit met glas gebou is. En is groot. Dit lyk soos 'n hotel. Hoor hier, jong. Het jy op jou kop geval of iets? Meeste huise in die buurt lyk so. Skus oom, ek is bietjie deurmekaar. Nie bietjie nie, blerrie baie as jy my vra. Maar kom eers huis toe, ons kan daar verder. Nou toe, voel jy bietjie beter? Ja, dankie oom. Kan oom dalk net vir my sê waar is ek? Het jy 'n stamp teen die kop gekry? Hoe vra jy my waar jy is? Wat kan jy onthou van die ongeluk? Nee, ek is oukei, oom. Dis net ek weet nie hoe om dit te sê nie. Sê as jy iets op die hart het. Oom, ek bedoel, watter jaar is hierdie? Ag, hel, dis 2031. Lyk my jy ly nog aan geheueverlies. Ek moet jou dalk by 'n dokter uitkry. Nee, oom, dis nie nodig nie. Kom ons begin voor. Wat onthou jy? Weet jy wat jou naam is? Manny, oom. Jy onthou jou naam. Dis goed. Weet jy waar jy bly? Dis eintlik moeilik, oom. Ek is nie seker nie. OK, ontspan maar. Kan jy enigiets van die ongeluk onthou? Hoe het jy hier beland? Nee, oom, ek is jammer. Ek kan niks onthou nie. Wat gaan ek met jou maak, seun? Eintlik behoort ek jou polisie toe te vat. Nee, asseblief, oom. Nou sê jy vir my wat ek met jou moet doen. Jy kom met daai simpel karretjie van jou bo oor my heining gevlieg en beland in my agterplaas. Jy kan nie onthou waar jy bly nie en jy vra vir my watter jaar is hierdie. Jou kop is duidelik deurmekaar. Gee my net 'n kans, oom. Ek sal nou reg wees. Is jy 'n student? Nee, oom. Ek is in matriek. Dit maak sin. Het jy ooit 'n bestuurslisensie? Nee, nog nie, oom. Ek word eers volgende maand 18. Jy hoef nie 18 te wees om 'n lisensie te hê nie. En wat maak jy agter die stuur as jy nie 'n lisensie het nie? Ek het 'n lisensie vir my motorfiets, oom. O, oh, my hel. Daai karretjie daar buite in my agterplaas het 4 wiele, in geval jy nie geweet het nie. Eintlik het hy nie 4 wiele nie, oom. Ja. Hy het geen wiele nie, dom van my. Wat 'n bloody gedoente is dit anyway? Hoekom is die wiele weggesteek? Dis nie weggesteek nie, oom. Man, moenie vir my kom vertel bokdrolletjies is truksvye nie. Daai dingetjie lyk soos iets uit die verre verlede. Ek het amper gedink dis 'n Volkswagen Beetle. Maar die ding is so gemodify. 'n Mens kan hom nie eens herken nie. Waar kom jy aan die ding? Dis nie myne nie, oom. Eintlik het ek per ongeluk hier beland. Wat bedoel jy per ongeluk? Wag so bietjie. Het jy dit by iemand gesteel? Nee, oom. Nie moedswillig nie. Hoor hier, Boetman. Hoe het jy gesê is jou naam nou weer? Manny, oom. Hoor hier, Manny. Wat gaan hier aan? Ek dink dis beter as jy begin om die waarheid te praat. Of ek bel die polisie dat hulle dit uit jou uit kan kry. Oom, ek is nie... Ek bedoel, oom sal my nie glo nie. Try my. Oom, ek is nie van hier nie. Ten minste, ek bedoel, ek is nie van nou nie. Nou maar van waar af is jy dan? Marnus? Marnus? Ek kom maar, net 'n oomblik. Sit net so. Ek is nou terug. Dis reg, oom. Aan die ander kant dink ek dit is beter as jy saamkom. Net nou vat jy die pad en dan los jy my met die gemors. Ek het nêrens om heen te gaan nie, oom. Ek sê kom. Ek kom, oom. Luister, jy kom nie saam in nie. Bly staan in die gang waar ek jou kan sien. Dis goed, oom. Met wie praat jy, Marnus? Ag, sommer iemand wat hulp nodig gehad het, ma. Nou maar laat hy inkom. Of is jy skaam vir my? Natuurlik, ma. Manny, kom in, sodat my ma jou kan sien. Ma, hierdie is Manny. Hy het ongeluk met sy karretjie gehad. Ek het hom 'n bietjie suikerwater gegee vir die skok. Wat 'n ongeluk. Is jy okay, kind? Ja, dankie tannie. Ek het net bietjie geskrik. Dis van jag, ma. Die kinders vandag kan mos nie ordentlik ry nie. Sies tog, kind. Het jou kar baie seer gekry? Dis nie 'n kar nie, tannie. Ek het probeer om vir die oom te verduidelik. Oeh. Ma, is ma alright? Ekskuus. Ek het net geskrik. Kind, kom nader dat ek jou beter kan sien. Ek het jou gesê jy gaan my ma ontstel. Wat is fout, ma? Moenie bekommer nie, die mannetjie makeer niks. Dis nie dit nie, Marnus. Hy lyk soos iemand wat ek geken het. Hoe bedoel ma nou? Net 'n oomblik, Marnus. Kom nader, kind. Ek wil jou gesig sien. Dis reg tannie. O, genade. Die ooreenkoms is ongelooflik. Geen wonder ek het geskrik nie. Van waar is jy, kind? Soos wie lyk hy vir ma? Hy lyk op 'n druppel water soos jou. Wat het jy nou weer gesê is sy naam? Mani, ma. Mani. Mani wie? Ek weet nie. Kan jy jou van onthou, Mani? Dupré oom. Ek is Manny Dupré. Mani Dupré. Dis tog nie. Waar bly jy, kind? Wie is jou ouers? Tannie, dis moeilik. Tannie sal nie hulle ken nie. Ek bly baie ver van hier af. Nee, kind. Die toeval kan nie so groot wees nie. Waar kom jy vandaan? Ma, wat gaan aan ma so wit soos 'n laken? Hou op om so te verf oor my, Marnus. As jy maar weet. Ek lei ons kok, man. Ma, ek verstaan nie. Mani, my kind, kom sit hier. Ek wil weet wie jy is. Tannie, ek weet nie regtig hoe om dit te sê nie. Ek kom van, ek bedoel, Magtig, vir wat stotter jy so? Praat. Wat die hel gaan hier aan? Oom, dis wat ek heeltyd probeer sê. My kar, dis nie 'n kar nie, oom. Dis 'n tydmasjien. Ag, snert man, wat die hel dink jy van ons? Waar kom jy aan die spul bollie? Marnus, bly stil. Dit kan tog nie wees nie. Maar wat die hel gaan aan? Mani, kom jy uit 1971? Ja. Hoe weet tannie dit? Mani, dis ek, Lien. Herken jy my nie? Tannie? Ek is Lien, jou Lientjie. Daar het 50 jaar verloop. Lien? Maar hoe? Magtig. Maar praat in raaisels. Mani, verstaan jy wat sy wil sê? Marnus, ek het vir jou gesê bly stil. Ek en jy kan later praat. Ek dink ek verstaan. Ja, oom. Het oom net nou gesê ons is in die jaar 2031? Wat daarvan? 50 jaar. Ek het 50 jaar in die toekoms ingegaan. Ons het nie geweet waarheen jy verdwyn het nie, Mani. Maar nou maak dit skielik sin. Dan het my pa se tydmasjien gewerk. Hy werk soos 'n bom. Ma, sê asseblief vir my wat gaan hier aan. Van wat se tydmasjien praat julle? Daar's 'n gemodifiede Volkswagen Beetle sonder wiele hier in die agterplaas. Ja, oom. Dis 'n tydmasjien. Ek het die ding per ongeluk geaktiveer en toe beland ek hier. 50 jaar later. Tannie, ek bedoel Lien, hel, wat moet ek jou nou noem? Toe maar, Mani, dis nie belangrik nie. Maar is wonderlik om jou weer te sien, na al die jare. Luister, kom ons begin van voor af. Julle probeer vir my vertel dat jy uit 1971 kom en dat jy met daardie ding hier in die agterplaas tot hier gereis het. Ja, oom, maar hoe het ek juis hier ingekom? Hoe het die tydmasjien geweet om my hierheen te bring? Jy is steeds op dieselfde plek, Mani. Hierdie huis is gebou nadat die ander een gesloop is. En daar waar jy geland het, het vroeër 'n groot stoor gestaan. Die stoor waarin my pa se tydmasjien gestaan het. Hel, tannie. Ekskuus, vir my is jy 'n tannie. Dis reg, Mani, ek verstaan. Maar jy lyk presies soos toe ek jou laas gesien het. Dit was maar omtrent 'n halfuur gelede. Vir my in elk geval. Nee, my kop draai. Wat het jou pa gesê oor sy tydmasjien? O, hy was woedend. Ek was vir langer as 'n maand gehok. Maar daar was niks wat ons kon doen nie. Ek was so bekommerd oor jou. Ons het nie geweet waar jy opgeëindig het nie. Het jou pa nooit weer 'n nuwe tydmasjien gebou nie? Nee, nooit. Hy is omtrent 2 jaar later aan 'n hartaanval dood. En jou man, Lien? Is hy, lewe hy nog? Nee, Mani. Na jou was daar nooit weer 'n man in my lewe nie. Behalwe Marnus natuurlik. Oom Marnus is jou seun? Jong, ja. Dit is nou vir jou 'n tamaletjie. Marnus, ek dink jy beter ook sit. Wat is fout, ma? Mani? Marnus is sowat 8 maande na jy weg is gebore. Ontmoet jou seun. Marnus, my kind, Mani is jou biologiese pa. Blikskottel. Dit is nie moontlik nie. Ek verseker jou, dit is Marnus. Hierdie bogsnuiter is jou pa. Ek was reeds verwagtend toe hy weg is. My kind? Oom Marnus is my seun? Hoe oud is oom dan? Ek is amper 49. Jou naam is 'n samestelling van Mani en Marlene, Marnus de Pre. Wat die hel doen ons nou? Daar is nie veel wat ons kan doen nie, Mani. Niemand het nog ooit weer 'n tydmasjien gebou waarvan ek weet nie. Dit beteken jy is hier tot die dag van jou dood. Maar hoe gaan dit werk? Jy sal altyd 'n huis hê, Mani. Hierdie is nou jou tuiste. Hel, dit gaan lekker wees om my seun maniere te leer. Wat meen jy? Jy wil my maniere leer. Jy is die een wat sal moet leer om ouer mense te respekteer. Ek is jou pa en jy sal maar net moet leer om na my te luister. Ek is bevrees hy is reg, Marnus. Dit sal die dag wees. As jy onder my dak gaan bly, gaan jy maak soos ek sê, pa of te not. Ons sal maar moet sien, my seun. Nou maar kom saam, pa. Ek gaan wys vir pa waar pa se kamer is. En ek wil graag daardie Volkswagen Beetle van nader beskou. Hel, my kop draai nog steeds. Toe maar, Mani. Jy sal gewoond raak aan die gedagte. Met verloop van tyd. U het geluister na Met verloop van tyd, geskryf deur Eugene Pienaar. Die rolverdeling was soos volg. Simeon Bosman het die rol van Mani vertolk. Marie Eberson was jong Lien, terwyl Marie Stroe die rol van ou Lien vertolk het. Kobus Mini was te hoor in die rol van Felix en Pieter Viljoen as Marnus. Die tegniese versorging is behartig deur Eugene Pienaar. Hierdie was 'n produksie van In Ink Luisterstories. Dankie dat u geluister het. Skakel gerus in op ons YouTube kanaal In Ink Luisterstories vir nog meer lekker luisterstories in die vorm van radiodramas en voorlesings. As jy daarvan hou, volg asseblief ons kanaal deur die subscribe knoppie onder aan die skerm te druk. Dit sal ons in staat stel om nog meer luisterstories te vervaardig.